Hartlike goeiemôre. Good morning. Dit is Namibia, gesê the dis rest of the Dinsdag. world. It is Dis Tuesday. Today's Ja. Tuesday, the 25th of October. Hartlike goeiemôre aan almal. Those of you who are employed, happy payday. O natuurlik. For those of us who are not employed, Ja. happy spend day. Ja, wel Probably. ja, ons moet maar ons is onder julle die gelowiges. Yes. Ons hoop en bid en vertrou dat daar môre inkomste sal wees. And then another thing is that what's so nice about Tuesdays is because Wynand Reed says Tuesdays is his best, favorite, most favorite day. Ek weet nie waaroor jy en Wynand so aangaan oor Dinsdag nie. want Because vir my it's conservation. vir my is Dinsdag ja, boonop dat dit Conservation Tuesday is. En ons praat oor toerisme en ons praat oor bewaring. Yes. Dit is die lekker gedeelte daarvan, maar Dinsdagoggende se opstaan vir my is seker die moeilikste want Is dit moeiliker as maandag? ja, want twee goed gebeur. Dinsdag verlang ek vir die naweek. Okay, Maandag voel nog steeds soos die naweek. ek sien. En dan Dinsdag is so ver van Vrydag Yes. dat ek regtig waar is nie 'n Dinsdagoggend mens nie. I must say I also feel a little bit more melancholic on a Tuesday than on a Monday for some other reason. But then Wednesday, Yeah. you know, Wednesdays it starts Nee, getting busy again. and- Verseker. En môre is ons by op die perseel waar die groot Oktoberfees gaan plaasvind. Yes. Die grootste Oktoberfees in 3 jaar in Namibië. En vir die van julle wat in Suid-Afrika is, Yes. al wat ek vir julle kan sê is jy moet dood eenvoudig, soos met die Wika, elke jaar, moet jy Correct. tyd maak om die Oktoberfees by te woon as jy nie Duitsland toe kan gaan of Die Oktober. ja, dan moet jy Oktoberfees in Namibië kom. Onthou en dis nie 'n naweek nie. Dit is van Woensdag, eintlik Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag. Dit is 'n hele week moet jy afvat om dit te kom bywoon. Maar dit meer daaroor môreoggend. Ja. Ons het so 'n paar hooftrekke en dan gaan ons vandag lekker saamgesels. Ons wil julle net daarop attent maak. Dit lyk vir ons of die WhatsApp diens af is. Yes, we've noticed and we've also received some phone calls. Yeah. It seems that there is a bit of a problem regarding the WhatsApp communication application, Yeah. either on your phone or on your PC. We are aware of that. So for those of you who are sending us messages now on WhatsApp on the number at the bottom of your screen, it might not work for some time. Maar ons So, kry ons boodskapies op die rekenaar. Yes. So julle kan nog steeds saamgesels op die correct, you can just send us your comments in the comment section. Wie saam met ons al? Oh, wakker yeah, vanoggend? we've got so many info streamers with us this morning. It's nice to see. We're saying hello to Wynand Reed. Hallo Ansie Burger uit 'n heerlike dag by die see. Okay, want gister het Ansie gesê dis reënerig. Ja. So, dis wonderlik. Ja. En dan Sonja Brettschneider, sy sê hoekom is Maandag so ver van Vrydag, maar Vrydag so na aan Maandag? Ja. Nogal waar. Ek dink sy is heeltemal reg. Can't we just change this working time of ours to a 4-day working week? Ek dink so. Ek dink nog steeds ons moet dit doen. Ek sal nie omgee om om hier en daar op 'n Saterdag dalk uit te saai, maar dan vat ons Maandag af. Okay. Of ons saai Maandag uit, dan vat ons Dinsdag af. Ek en jy moet maar vergaan. No, let's just carry on the way we're doing. I think we're confusing ourselves here. En nog 'n ding, baie dankie vir die manne agter die skerms. Daar was ons het gister ook agtergekom ons klank is 'n bietjie laag en dit lyk vir my of ons klank vandag daarom so 'n bietjie beter is. Ja. Pierre Soden sê môre WhatsApp is wêreldwyd af. Ja. Telegram hier kom ons almal. Ja. Donderdag is die lekkerste dag, verste van Maandag en naaste aan Vrydag. Stem saam. Terry Jenkinson is on. Hello Môre, Terry, Terry. nice Môre, to Terry. have you with us. And Joep Nel is op. Môre Jepie. Ja, hy sê miskien is die jaar wat ek kan Oktoberfest. Ek dink jy moet dit 'n bietjie doen. Ek dink ook so. Ja, go Ek dink there. ook so. Ek verseker. En Karen Malan sê vir ons goeiemôre. Wynand sê ons klank is mooi vandag. Dankie Wynand. Baie dankie. En Lazelle Kotse sê moet 'n hele week wag vir Vrydag. Nee, dit is so, maar anders moet julle doen wat ons twee doen.
Ja. Ons maak sommer elke oggend 'n Vrydag as ons wil. Yes. 'n Karentjie daar in Bloemfontein. Nou, hoe lyk julle weer? Want Rian Olivier is stil en Fana is stil en Piet is stil en almal is stil daar in die Vrystaat. Ek weet nie of dit is as gevolg van die geweldige kragonderbrekings. Ja, en ons- Lizelle sê ook ons beeld is baie beter. Baie dankie. Dankie. Baie dankie. Want we know that there are some of you that are watching us on your phones, and then there are some of you who are watching InfoStream on their computers. Yeah. Now, we've had a little bit of an issue with regards to the imaging on the telephones, on the cell phones, but our IT support specialist, we should actually give him a nickname, Ja. like the Stig Ja, in, ons- in, ja. in Ons ek voorgesê ons noem hom the mouse. the mouse. Want dit verwys na die muis. Yes. Want jy het die muis nodig om Right, wel, so the mouse person the mouse. has actually fixed it, and we'd just like to say thank you to Mouse. Ja, the mouse baie dankie. Die klank is baie beter. En dan wil ek net verduidelik dat ons IT spesialist, the mouse, het Ja. hy het verduidelik hoe dit ook werk met die internet. As die internet baie swak is, dan in die aard van die saak gaan die beeld ook so 'n bietjie swakker wees op jou foon. Yes. Yes. Maar nou ja, ons is ek en Koffie is twee pragtige mense. So dis wonderlik. Nou, hier kom nog 'n paar kommentare. Zelly stel voor ons noem hom die IT guru. Ons kan dat ook oorweeg. Ja. André van Zyl is met ons vanoggend. Môre André. We need to also just get you on the show again one day. En dan Joep Nel sê sy vrou is uit die dorp uit en dit is hoekom hy seker kans sien om Oktoberfees toe te gaan. Hoekom is hy dan nie by ons nie? Of hy moet dan Vrydag kom saamgesels. Yes. Want ons het Vrydag ook weer 'n spesiale kuiertjie Ja. op 'n dek. Joep sê ons moet ons IT spesialis Pinky noem. Ek wil weet hoekom. Pinky and the brain? O natuurlik, ja. The Pinky and the brain. Kom ons kom ons praat nie te veel uit nie. Joep, ek dink terwyl jy nou los hot is, moet jy miskien oorweeg om Vrydagoggend saam met ons te kom kuier. Ons het weer 'n lekker gesprek en ons sit op 'n dek. Yes. Sit ons, nee? Ons kan dit seker verseker aankondig of sal ons dit? Ja, ons kan seker. No, well, let's first get you the images. Ja. So there's something special coming up for Friday. Maar dit is hier in die dorp. Dit is hier sommer naby ons. Yes. Kom ons gesels 'n bietjie oor die interessante goed uit die koerant. Onthou dit is vandag ons dag vir Conservation and tourism. ja, lekker saamgesels oor bewaring. En ek gaan julle nou aan die praat kry met 'n paar foto's wat ons vir julle gaan gee. Maar ons gaan net so vinnig gou kyk wat ek vandag het 'n toerisme expo 9 dae om te gaan. Net Okay. 9 dae, dan is die toeriste expo aan die gang. So julle hou die koerante dop vir die programme wat volg. En dan Tanya Bells het 'n baie interessante ding geskryf oor die toekoms van die Altefeste hier in die hoofstad. Mense word tans aangemoedig op sosiale media om hulle opinies te gee. Gee jou insette oor wat van die Altefeste moet word. Nou daar is die foto van die Altefeste. Daarso is dit baie geskiedkundige gebou. En ek hou van die planne wat gemaak word. Is dat sedert dat die gebou verval en tot niet gaan, in die konsep word wêreldwyd gebruik waar ou geskiedkundige geboue Right. hernu word. Dit lyk nog steeds soos wat dit lyk. Die aansien moet nie verander nie. Jy verander nie aan die argitektuur nie, maar die gebruiksaanwending daarvoor. Okay, right. Met ander woorde, jy kan die plek verhuur. Dit word dan beset deur mense, deur maatskappye en so meer. En dit gaan nie agteruit nie. Daar word omgesien na die plek. So ek hou van die idee dat op hierdie stadium daar word gekyk na verskeie maniere hoe om die Altefeste weer Te hervestig. Presies dit. Ja. Presies dit, bietjie nuwe lewe te gee. Yes. En jy word aangemoedig om jou insette te lewer. Daar's 'n klein vraelys. Ek dink dit is 6 vrae. Ja. Ons kan miskien later dit net gou intik en dan kan julle gaan kyk. Andersins gaan na die Republikein toe en dan gaan kyk julle so. So ek dink gee jou terugvoer oor wat jy dink die pad vorentoe is vir die Altefeste. Dit vir my is nou 'n lekker storie op die voorblad.
Ek gaan nie regtig praat oor die hele geveg wat aangaan rondom die mediese afval by die hospitale nie. Okay. Die groot hospitaal uit die Pohamba, die private hospitaal sê hulle het hulle eie stelsel in plek, hulle eie bestuursprogram om ontslae te raak van mediese afval. Want daar was 'n besluit van die raadsbesluit van die stad van Windhoek dat die munisipaliteit al hierdie goed moet hanteer. En die private hospitaal het gesê, wag so 'n bietjie. Ons sê julle hoef te vat as julle wil. Ons het ons eie protokol, ons het ons eie mediese bestuur Right. en dit word op 'n baie spesifieke manier gedoen en die stelsel is seker een van die bestes ter wêreld. So dis een van die stories op die koerant vandag. Ook eintlik 'n feel good storieetjie. Ander is politieke goed, streweling wat aangaan hoekom sekere goed nie gedoen word nie. Daar's die vreeslike interessante nuus wat 'n ou regtig waar oor wil praat nie. Vir die Suid-Afrikaners, ek is jammer om te sê, maar in die finansiële nuus word daar vandag berig dat South Africa energy sector is dominated by fossil fuels, which account for 92% of the energy mix. And says so, South Africa's energy sector is still the most carbon intensive among the G20 countries, a recent report has found. Dit is baie jammer. Ek dink is seker maar die groot steenkoolmyne en so meer. Dis eintlik hartseer, Suid-Afrika moet iets begin doen om van daai afvalstowwe en die besoedeling ontslae te raak. Ja. So, So I think it might be the entire Southern Africa, perhaps. ja, hulle verwys nou in die artikel net oor Suid-Afrika, Oor maar Suid-Afrika, ek ja. dink jy kan ook reg wees, Koffie. Here on Conservation Tuesday, what is a really nice article to read in the German newspaper, the Allgemeine Zeitung, and I'm just going to say this in German. Wüstenlöwin schützt ihre Jungen vor Touristenaktivitäten. So we have got a lioness, a desert lion, a desert lioness, and she has got 3 beautiful little cubs. And what is so nice to see is that she's actually protecting them from tourism activities. So she's taking them away out of her normal habitat, there where she lives with her little cubs, and she has taken them to a small, what do you call it, cave, a distance of 15 kilometers away. Wow. And so you can imagine these little cubs, they are literally, I mean, they are this big. Yeah. And for those little lion cubs to walk 15 kilometers is not an easy task. Dit is so, dit is so. So Maar these weet are jy, wonderful photos Ja, on dit the is front regtig mooi, of the Allgemeine Zeitung, and yeah, very mooi very stories. nice article. Julle kan bietjie gaan meer oplees oor die Desert Lions. Ja. Daar is al verskeie dokumentêre gemaak, maar wat absoluut uitstaan soos niks anders nie is hoe daardie leeu's oorleef in die woestyn. Ja. Daar is al foto's gevind waar hulle by die see. Het hulle al die foto's geneem van die leeu's by die see self. Yes. En die vraag was gevra of leeu's dalk as hulle baie honger is van die robbevleis sou eet. Okay. Ek weet nou nie, ek het nou nie verdere insaag daaroor nie, maar miskien as julle meer weet of meer inligting het of dit wel so is, want ek kan vir julle sê dat die foto's bestaan, maar wat sou die leeu's gaan eet daar of vis? Yes, sure. Selfs vis. Ek kan my indink dat dit daar kan gebeur. Yeah. Goed, So ons we've kyk got a kommentaar question here. volgende. Yeah, just for those of you who are, we encourage you to please go and do that survey call for input of the Alta Festa. I've already put the link in for you. You can just basically click that and it'll take you directly through to it. Josie Becker is asking if any of the people, there are people that are not on Facebook, and he's asking whether these people can also view our program. Yeah. And at the moment, as it is, Josie, yes, after each and every show, the program gets automatically loaded into YouTube. Correct. So you can just go to YouTube and then you can view the programs there. Just please note, it is then not a direct online activity. Our IT specialist, the mouse, or Pinky, Pinky the mouse. he is currently looking at a solution for us where we will be streaming on both platforms at the same time.
Okay. So, but Josie, yes, for the time being, you can just go to YouTube and go to our InfoStream Namibia channel on YouTube, and you can check all our programs there in hindsight. Weet jy hoe lekker dit is, Kafie? Ek het agterkom dat Josie is deel van ons gereelde kykers. Josie, baie welkom. Yes. En jy weet natuurlik, hy het self daarom al sy pond vleis gegee in die wêreld van restaurante, kosvoorsiening en so meer. En Josie moet gerus bietjie saamgesels. Yes. Ek dink ons moet op 'n stadium moet ons hom sommer kry om letterlik saam met ons te kom gesels. Yeah. So Josie, next Ek time dink you're so. in Windhoek, let us know. We'd like to have you on Is the hy show. waar nou by die He's in kus? Swakopmund. Is dit goed. Maar dankie. Onthou net Josie, jy kan ook altyd vir ons 'n videoetjie maak op jou foon, dan stuur jy dit vir ons en dan speel ons dit in. Maar ek wil net sê baie welkom. Ja, gaan kyk gerus na YouTube. Wat ons gewoonlik doen is ons dit word gestoor InfoStream Namibia op hierdie datum. Die datum sal altyd verskyn. So is eintlik baie maklik om dit te gaan kry. Maar duisend dankies vir die van julle wat ons volg. Kom ons speel gou advertensie en dan is ons terug in 'n sekonde. Are you the type of person who cares more about product warranties? Did you know that you can get a mattress with warranties of up to 20 years? However, things like exceeding the weight limitation on a mattress can void your warranty. Get a peace of mind by getting the right mattress for your weight. Visit Oblivion Trading Enterprises at Unit 12 and 13, Edison Square. Vintage Bar and Grill. At Vintage, we simply love our music. We have a variety of live bands playing in our beer garden every Friday and Saturday from 2 to 6. From Wednesdays to Saturdays, our great DJ keeps the place rocking from 7 to 12 in the evening. We also have karaoke every other Thursday where you can come and sing your heart out. So I guess you can say it's a music lover's paradise? Vintage Bar and Grill. Always a good time. As ons terug op hierdie And we are pragtige back. Dinsdagoggend so. And we've baie got welkom. Christian Liebenberg. Môre, Christian Christian. is Môre, op die show. Christian. Ook Nina Hooper. Hallo Nina. Hallo, It's Nina, nice to have baie you on the show. Nina is natuurlik ook iemand wat op 'n stadium baie gereeld kosresepte geplaas het. Okay. Gewonder het ou nie lyk so goed nie. Jy weet, maar Nina, jy kan gerus saamgesels veral op Vrydag. En sy is 'n Bobas chef. Okay. Sy het regtig waar sy het watertand lekker fotootjies geneem en dan op Facebook geplaas en sê vandag is hierdie maaltyd en hierdie maaltyd. En ek het op 'n stadium gedink Nina gaan dalk 'n klein resepteboek uitgee. Okay. Maar dit was weliswaar so lekker geweest en dit was die moeite werd geweest. So Nina, as jy lus het om op 'n Vrydag met ons saam te gesels. Yes. Om die waarheid te sê. Dalk eerskomende Vrydag. Okay. Saam te kom gesels oor 'n lekker pizza resep of so iets. Yes. Of 'n resep waarvoor jy lief is. Want dis die ideale dag om dit te doen. Dink bietjie mooi daaraan. I think we Voor need ons to put enigiets that in verder place. sê. Yes. Dis 'n eenvoudig. Goed, wie gesels nog Right. saam? No, at the moment, these are all the ones that are currently on InfoStream. And yes, so are we still busy with the newspapers? As jy A nog little ietsie bit? het daar, dan Yeah, asseblief just in gee vir ons. terms of the Namibian this morning, over here, the headline reads, Fishcore rejects Lowe's new $12 billion Namibia fish deal proposal. Judge blocks Marin de Klerk's virtual witness application because Adrian Lowe, his demands are that he wants 195,000 tons quota, which is still outstanding, which carries a value of 3.5 billion Namibia dollars, and now we're talking about fish quotas. Yeah. And then also a 40,000 ton quota for 12 years to the value of 8.6 billion Namibia dollars. So in the fishing sector, the sparks are flying. Nee, verseker, maar kyk, hy het aangedring daarop dat van die ander vismaatskappye kwotas vir hom gee. Ja. En dan sal hy op sy beurt weer lyk my soort van vir hulle werk gee. Dis reg. Dat hy dit bestuur en beheer, jy weet. So he's basically, with this, what his demands are, guaranteeing over 1,000 jobs for the next, I think, 8 or 12 years. Sweet. Something like Is that. wat nou mooi daaroor dink, jy weet, is dit nie dalk 'n moontlikheid om weer die visindustrie of die beheer daaroor Ja. of die kwotastelsel net weer in lyn te bring? Exactly, because we all know where fish rot came from. Yeah. We all know the individuals involved. So yeah, I think this might be the opportunity for Namibia to actually fix its fishing industry. Ja, heeltemal reg. Goed, onthou julle kan altyd saam met ons gesels op InfoStream Namibia. Dis so maklik. Julle moet net ons kontak en as ek sê saamgesels, boodskapie stuur. Ons gaan nou weer kyk wie daar is en of hier by ons op die bank kom sit en gesels.
The best things in life start with B, like biltong from Uncle Vic's Biltong. Try Uncle Vic's Beef Biltong, Uncle Vic's Game Biltong, and Uncle Vic's Superior Biltong. Uncle Vic's, the best biltong you've ever tasted. As hy lekker biltong. Biltong raak en 'n ek koue- daarom self nou honger vir Uncle Vic's Biltong. Ja, maar daarmee saam altyd 'n koue bier. Ek Yes. weet nie wat hier kom eers in daai koue bier en dan die biltong. Ek dink so. Yeah, Ek dink so. He's got, you know, I spoke to him the other day, and he's got this new biltong process where each and every bite of biltong that you get, there's a little piece of biltong fat right in the middle of it. Rarig. So we're going to get Vic on our show sometime, and then he can go and come tell us a little bit more about his speciality biltong. Maar waar kuier hy? Want hy sit tans in die land. Nee, Hy lyk my no, hy's no, no. in Suid-Afrika. He was in South Hy Africa, but he's back. Okay, is terug. Goed so. Kom ons kyk wie's daar. Right. Wie kuier? Charmaine Lowe, sy is ook van die see af. Charmaine, Hallo Shamaine. it's nice to have you. Charaki, ons noem maar Charaki. Charatjie. Charatjie welkom. Goed, het Nina al iets gesê of sy gaan saamgesels? Not at this stage, she'll probably let us know once WhatsApp is up. O, ja, o natuurlik. Was maar julle kan saamgesels hierso op die program. Ons het 'n interessante gesprek vandag wat ons nou spesiaal vir julle hou. Yes. Wat ek gaan doen is ek gaan eers die foto's vir julle wys. We're going to show you some photos. Ja, maar ons kan terwyl ons die foto's wys, kan ek hier daaroor gesels. Yes. En wat ons hiermee bedoel is ons wil hê hier op Conservation Tuesday, bewarings Dinsdag, en ek het ook bydraes gekry wat gister al vir my gestuur is, Anet Olof se, Jaco Miller en so meer, maar ek gaan eers dit vir julle wys. So what Dirk and I want to create here, we would like to get your involvement and your opinions in terms of this, what we are about to show you. Ja, ek dink so kyk hierna en dan wil ons sê julle moet saamgesels en eerlik sê wat julle dink en julle opinie. Ons hoef nie jy weet enigiemand se naam swart te smeer of negatief te verwys na goed nie. Hierdie is 'n lekker saamgesels situasie. So kyk bietjie hierna en dan kan ons vrae vra en julle kan julle opinie stuur. Goed. Ons het nou hierdie fotootjies Kafie en ek gaan vir jou nou wys watter een het eintlik ek wou amper sê die vonke laat spat. Okay. En dan sal ek vir jou sê wat die byskrif daarvan was. En dit het op sosiale media losgebars, veral in die bewaringsgroepe. Het die foto sy verskyning gemaak en toe daarna het die mense heftig gereageer. Hierdie foto, die nuwe Uber van Namibië. Dit was die byskrif en hierdie was 'n video gewees wat ons daar sien. En die bewaringsgroepe het gesê dit moet gerapporteer word by MEFT. En dan moet onmiddellik aksie en dramatiese stappe geneem word teen die maatskappy of die individu wat dit gedoen het en ook teenoor die individu op die renoster en die maatskappy aan wie die eienaars aan wie daai renoster behoort. Yes. Maar soos julle nou self kan sien, is die ander foto's wat geneem is, is baie van hulle swart en wit en die ander is natuurlik in kleur. So met dit gesê, hier is die vraag. Dink julle dit is reg dat die mense toegelaat word en kinders om op renosters te gaan sit en afgeneem te word? Ek verstaan op die bewaringsgroep daardie video wat sy verskyning gemaak het wat gesê the new Uber of Namibia. Yes. Dit verstaan ek. Maar op een van die ander foto's sien ons ook 'n jong Dr. Ian Player. Toe hy nog op skool was. Die bekende, die legendariese bewaringsguru van Afrika en die nie van die wêreld nie. Sien ons hom ook op renoster. So the question that I think we have is the behavior of people riding on the backs of rhinos
is that morally acceptable? Ja. Presies, Kav. That's the question we Presies, have. Kav, maar So kyk please net. let us know what, Ja. what you think of this. Hierdie is baie duidelik in 'n like soos 'n dieretuin. Hierdie kan 'n boer wees, 'n boervrou en 'n dogter en hierdie is uit die aard van die saak, Was 'n bewaarder. dis 'n bewaarder. It's En a jy kan sien conservationist. die noue band. En daar is die video wat nou vreeslik opspraak gemaak het. So dit is waaroor die hele gesprek gaan. So laat weet julle vandag bietjie vir ons of gesels saam en sê wat julle dink. So kom ons kyk of ons al the boodskapies the gekry het. first comment that is coming through is from Zeli Kotze. Sy sê renosters en olifante is nie daarom op te ry nie. Dit is net haar opinie. Because when we were in Thailand, Zeli and I, we went to an elephant sanctuary. And you can specifically ask, they ask you, would you like to ride on an elephant? Or would you just like to spend time with an elephant? Ja. Right. So we definitely at that time said that no, we don't want to ride on an elephant. It's just Zeli and I, we couldn't get that across our minds in terms of whether that is morally correct or not. But we did spend time with an Indian elephant, but we definitely chose not to go and ride on one. But in Thailand, that facility is available. Ons moet ook onthou in die middeleeue en miskien vroeër is olifante gebruik in oorloë. Ja. Waar olifante as hierdie monster amper soos die battle tank van vandag. Sure. Was olifante destyds gebruik gewees. Yes. Jy weet. If you were to go on Google and type in riding on wild animals, Yeah. you will see that there are many animals where humans have climbed on the back of such animals. If you also were to go in and just Google models with animals, Yeah. you know, so okay, obviously these are all female models, but here we find that we've got some fashion models with leopards, with cheetahs, one with a wolf, one with a tiger. I mean, there we had it. What's his name? The boxer, the famous boxer man. I think it was Mike Tyson. Ja. You know, I think there was a story where he physically had a tiger with him in his apartment or house. Kan wees, you kan know. moontlik wees. So this is not something that we haven't seen before. I mean, in India, Dirk, they are using water buffalo, Korrek. right, to plow their fields. Ja. Okay, and so here we got a couple of comments coming Kom through. ons kyk wat sê ons kommentaar. Julle Ja. moet gerus saamgesels. Wynand Riet, dankie vir jou kommentaar. Hy sê renosters sal altyd controversial species bly. My opinie is dat dit vat die dignity van die dier weg. Ja. It is a respect issue. Daar kom dis 'n Dankie. baie cool comment. Dankie Wynand. Christo Duran, die bewaarder wat 'n tweede nou, hy skryf outomaties op. Die bewaarder wat tweede laaste op was, die bewaarder het die renoster gered en hulle het toe gebond. Ja. So Presies. there was a bonding process between the animal and the human. Nina Hooper sê, as mense op perde kan ry, wie is ek om te sê olifante en renosters is verkeerd? Nina, Ek sou heeltemal reg. verkies geen dier moet gery word nie. Heeltemal reg. Nou hier's iets interessant. Ek gaan hierdie ene lees van Anet Olofse. Sy het sê absolutely disgusting. A disgrace to an honorable serene species. This is an animal that did not choose to be amongst sick human people. The human species should be ashamed if themselves to devalue the animal like this. Shame on you who can't think for themselves. Right. So daar het ons dit, maar dan Jaco Miller het hierdie boodskap hier gestuur. Ek dink ja nee van Rhino Mama Project se kant af voel ons ook dis totaal en al verkeerd. Ons diere, selfs die wesies wat ons moet grootmaak met die bottel wat om een of ander rede dan nou deur hulle maas weggestoot is of die maas dood of wat ook al. Ons maak hulle so groot dat ons al minder menslike kontak met hulle het tot hulle op die ouens so 18 maande oud is en dan word hulle weer as 'n renoster die Engelse woord is gerewild. Hy word weer in 'n groot plaas vrygelaat saam met ander renosters en hy's totaal en al word hy weer
wille renoster. Hy eet self, hy's heeltemal weer op sy eie soos 'n regte wille renoster. So hierdie tipe optrede maak dit amper soos 'n sirkus. Dit maak wil ek amper sê 'n bespotting van 'n baie grasieuse dier. So ja, nee, ons hou ook niks daarvan nie. Daar het ons dit van Jaco, baie dankie Jaco vir jou beskeie bydrae. Yes, and Jaco is of course very involved with rhinos. Ja, nee, verseker. You know. Verseker, hy het wel gesê en ek dink dis waar hierdie hele dispuutpunt inkom. Hy het wel gesê dat die bewaarder, die persoon wat daar gestel word om hierdie klein weesrenostertjies. Hulle is eintlik baie timid, jy weet. Om daai renostertjie groot te maak. Yes. En dan oor die dae en weke en maande stap en bond daai twee, die mens en die renoster. Right. Absoluut dag in en dag uit, letterlik. Yes. Slaap saam, speel saam. Dit is die human wat daai klein renostertjie leer hoe om in die modder te rol, hoe om homself te skuur teen termiethope en so meer. Vir dae en vir myle te stap sodat daai kleintjie oefening kry. So it's the bond between that human being and that rhino that bonds so tight that they are basically best friends. Maar presies, Kaffie. En nou is die ding en dankie vir Christo vir daai kommentaar wat hy gestuur het. Het hy nou gaan kyk na daai foto. En dit is die punt, as die klein renoster dan groot word of hy was gered. Mamma is gepouch en daai kleintjie is dwaas en dwaal gevind. Sure. Wees gevind in die bos. Sure. En jy maak hom groot en jy stap saam. Daai ontsettende reuse dier. Yes. Wat stop jou dan, soos hier is daai bewaarder wat daai renoster gered het en help groot maak het. So we're getting some more comments that are coming through. Pierre Soden sê, ek het in Thailand en in Knysna op olifante gery. Daai geld word gebruik vir die bewaring en oppas van die olifante. Kaffie, jy weet mos, so is dit dalk nie 'n manier om bewustheid te skep en bewaring te bevorder nie. Ek het ook met Bengaalse tiere gespeel. Dit het my idee rondom die diere baie verander, van mensemoordenaars tot diere wat beskerm word. So sure. The thing is this, perhaps, Perry, I understand that. I'm not saying that it is right or wrong. I don't want to lift my opinion. I don't want to push it so much. The Thailand elephants that we spent time with, those elephants are allocated to communities. The community then buys that elephant, and I think the amount is $20,000. For a Thai community to come up with $20,000 is virtually almost impossible. So they then get an elephant, because remember, all the elephants in Thailand are chipped. Ek verstaan. So their environment and tourism ministry, if you like, then allocates that animal to that community. And that community then looks after that elephant. Yeah. And then obviously, once through tourism, get its return on investment of the $20,000 over that elephant. So that community now, because they paid $20,000, they are obligated to look after that animal so well. Because if that animal were to die, tourism would just stop. Right? Ek dink so he's got a point. Nee, verseker. Ek sê weer, hier's nie reg of verkeerd nie, want terwyl jy nou sit en gesels, dink ek aan ons praat van sirkusdiere. Die kommentaar hier van die dame was ons verander hulle in sirkusdiere. Jy weet, is dieselfde dan, geld dieselfde dan vir dolfyne. Yes. Geld dieselfde dan vir die mense wat op volstruise resies jag. Sure. Is dit dan dieselfde daar? Ons sit op wildsplase, ons sit massiewe, pragtige wildsplase in Namibië, waar van hierdie wilde diere, renosters, by 'n kroeg stap en mense voer hom 'n bier of gee blaarslaai of kos of piesangs. Geld dieselfde nie daar nie. Hierdie is so 'n sensitiewe situasie. Ons lees en ons weet in Afrika is daar weermaglede wat toegeken word, wat dag en nag met daai renoster stap vir bewaringsdoeleindes. Daar's foto's van daardie bewaarders wat op daai renoster slaap. Jy weet,
want dit gaan hier oor liefde vir die natuur en bewaring. En dit is hoekom ons die vraag vandag vra, en dis interessant dat die tonge is los in terme van bewaring en foto's wat geneem word. Sure. Wynand Reed said, well said, Jaco. So Wynand passes a compliment on to Jaco. Wynand sê ook, bond is one thing, respect for the species is something else. Ja. Nina Hooper sê, mense gaan doen wat hulle wil doen. Ultimately wil ek net hê die diere wat gery word, vir wat ook al die rede, moet versorg word. Ek bedoel, jy kan Oudtshoorn toe gaan in South Africa. You can go to Oudtshoorn and go and ride on an ostrich. Ja. Okay. Ja, heeltemal reg. So, Nina, ek stem saam. Ek dink ons moet binne perspektief kyk na die foto's wat geneem is. ja. En ek dink mense moet baie noukeurig gaan lees, soos byvoorbeeld, en wat jy sê is reg, daardie bewaarder wat die renoster gered het en groot gemaak het. Die renoster is so edel spesie en dier, en eintlik is ten spyte van die logge liggaam en die grootte, die gewig en die horings, is renosters eintlik baie sensitief en eintlik baie sag geaard. En hulle optrede is slegs om hulle self te beskerm of die van hulle kleintjies. Maar andersins is renosters by uitstek 'n baie spesiale dier. Sonja sê, beskerm is een ding, maar om diere in te hok, in 'n hokke te hou, of mak te probeer maak vir mense se eie gebruik is net verkeerd. Daarmee stem ek Geen saam. dier behoort in 'n hok of in 'n aanhouding nie. Daarmee Dis stem hoe ek ek saam. voel. Daarmee stem ek heeltemal saam, Sonja. Ek dink Ja. jy's reg, jy weet, en as wildfotograaf, jou foto's getuig ook daarvan. Wins sê, spaar die diere, koop 'n Harley. Jy kan op 'n motorfiets ry. Want sê, ons praat nie van diere op wilde diere nie. Ons so jy weet dat Winsie is heeltemal Winsie is heeltemal reg. Ek gaan nie uitlaat. Ek kan bijvoorbeeld nou nie Vincent sien op een van hierdie renosters nie. Maar ja, ek dink die van julle wat op sosiale media wil saamgesels en wat wil sê wat julle wil sê, daai lyk vir my net na 'n baie gelukkige familie, moet ek sê. En dis die groot boetie wat daar onder is. Hierdie is definitief 'n baie spesiale, ek wou amper sê verbintenis mens en dier. Hierdie dieselfde, jy weet, en ek dink mense moet liewer gaan kyk na die geskiedenis en hoe die prentjies gevorm is voordat ou net wil. Hierdie is 'n baie spesiale foto vir my. En ek dink iets wat mense moet onthou. Karikis says, God did not create wildlife for human entertainment. Dit is so, Karitjie, dit is so. Ongelukkig het die diere nie besluit Zoos. om in kampe en in hokke te wees nie. So, I'll give you an example. These orca killer whales. Ja. They've got aquariums worldwide, especially in America, where these orcas are being kept for the entertainment of human beings. And, you know, whilst they are in that aquarium, Enclosure, their ja. dorsal fins actually flop over. And the scientists believe that is because they are unhappy in the environment and they are stressed and they are depressed. And that is why that happens. Because orcas don't have floppy dorsal fins if they are in the open waters. Baie interessant, laat julle idees, julle opinies, Yes. julle denke, stuur dit vir ons gaan gou advertensie kyk, Ja. en dan gesels ons weer saam met julle. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. As hy Conservation Tuesday, lekker bewarings Dinsdag. Yes. Toerisme bewaring, onthou, so binne die volgende week en 'n half groot toerisme skou aan die gang en ons beplan ons moet net met Jens daaroor gesels, ek en Kaffie ten minste van half kan uitsaai op een van die dae. So ons hoop om julle daar te sien en maak seker dat julle dit ondersteun. Goed, ons gesels oor foto's, mens, 'n renoster verhouding
en dit wat in sosiale media verskyn het en ek gaan net weer na die fotootjie toe en daar was geskryf is eintlik 'n video wat op sosiale media in die bewaringsgroepe verskyn het met die naam van onder die naam of die beskrywing van Namibia's New Uber. Met ander woorde, hulle het grappenderwys verwys na Namibië wat 'n nuwe taxi-bedryf of 'n huurmotorstelsel ingestel het en hulle gaan, en dit was die video hierdie waarvan ons die foto gekry het, wat gesê het, dit is hoe Namibiërs van nou af gaan ry. Nou, ons vra vir julle om saam te gesels vandag. Jy sal nou nie glo wie is op Infostream nie. Dis Waldo Krenbu. Ja. Hy is my groot vriend en hy's 'n super duper skydiver. Hy is op Infostream van Hartenbos. Daar's hy. How cool is Van die that? pad. Hallo Harties. Waldo, nice to see you. Waldo, as jy ooit in Namibië inkom, dan wil ons jou asseblief hier so op die show by ons hê, want ons sal bitter graag met jou 'n bietjie wil praat oor die hele valskermgespringery Ek wonder, waarmee hy betrokke is. was Waldo vroeër jare in Namibië, het hy valskerm Oh ja. No, he's got a parachute business. Okay, dan wonder ek, So we'll chat to him. ek wonder later. of Waldo dan dalk vir Anthony Malherbe geken het. Okay. Vroeër jare van hier van Windhoek en dan Anthony was ook 'n groot musikant. Sy eie O, ja, orkes dis gehad. reg, dis reg. En toe het hy later That's was hy 'n skydive master of tandem master by die kus gewees. Maar net gewonder. But terug te kom, coming back to riding on rhinos or wild animals. Perry Soden sê net 'n vraag. Is die foto's nie geplaas om reaksie uit te lok en mense te lok na die betrokke plekke om toerisme en dalk bewaring te bevorder nie? Dit kan Could mense die video wat gepos is en ek sal die video of daai spesifieke artikel sal ek vir jou stuur. Ek dink dit is moontlik so bedoel. Maar al wat ek vir jou kan sê is dat die rooi vlae wat opgegaan het teen daardie spesifieke plek en teen die mense wat dit durf waar gepos het. Is nie baie goed nie. En dis voorwaar negatief. Sure. Jy weet, so daar's 'n absolute Engels praat van 'n outcry wat sê stop hierdie absurde besigheid en kom ons bewaar diere en kom ons respekteer die natuur. Nina sê, soos die orkas waarvan julle nou gesels, as diere gered is en hy is in captivity grootgemaak en hy word ordentlik na gekyk tot hy eendag dood is, sien ek nie 'n issue nie. Daai dier weet nie van beter nie, hy weet nie wat is in the wild nie, maar as mense hom wild gaan vang en dan gebruik vir entertainment, Ja, daai daarmee stem ek saam. It is so Daarmee stem ek heeltemal saam, this is so close Joh, dit- in terms of, you know, what is right and what is Wat is morally not Ja. right. It's actually Ek wil net vir mense baie dankie sê vir julle opinies. Yes, that's- Want julle wat ek dink ons besef almal al hoe meer dat, en ek sê weer, die diere het hulle nie self in kampe gaan toesluit nie. sure. Die mensdom het uit sy eie Ja. besitlikheid en mens Hierdie is my grond. Hierdie is grond, my te gaan plaas, afkap heining. en Niemand die gaan diere daarin nie. Presies. Diere soos daar is een ding wat ek met Nina wil saamstem en net wil byvoeg. Dit is so dat in sekere navorsingssituasies diere wel in aanhouding bly en die voortbestaan van die dier sodoende bevorder word deur die wetenskaplike navorsing wat gedoen word. Maar Jaco het hier tereg gesê dat al sou hulle 'n klein wesentjie of 'n klein diertjie, renoster wat ook al, kry in die veld wat daar basies gelaat, mamma is dood en so meer. En dit word in aanhouding grootgemaak. Word daardie dier weer stelselmatig vrygelaat in die natuur om sy natuurlike bestaan te voer. So dit vir my is die beste van bewaring Sure. wat jy kan kry. Sure. Jy weet. Ja. Ek kan bijvoorbeeld nou nie dink dat ek 'n klein seekootjie in my bad gaan grootmaak of in my swembad. Ja. Jy weet. Daarvan gepraat, ons het nog weer ons weeklikse bydrae. Yes. Dis ons tweede laaste ene van Salmon Vermaak en ek wil hê julle moet terugsit en geniet dit. Die hele reeks is ook beskikbaar op ons uitsendings Dinsdae as julle wil gaan kyk op YouTube. Andersins sal ons met Salmon praat en kyk of ons nie dalk hierdie reeks weer kan herhaal nie. Maar hier is ons volgende episode. Hello again and welcome to this new episode of Follow the Tracks.
Today I'm sitting here on the edge of an aardvark burrow, and we are following the tracks of the aardvark and the warthog. The word aardvark is derived from the Afrikaans word that it literally means earth peak, and it's a very, very interesting animal. Aardvark are nocturnal creatures, although you might be lucky to see them late afternoons or early mornings, especially in the winter time. Aardvark has a tongue of up to 30 centimeters, and they love to eat termites and ants, where they normally dig holes in termite mounds, and researchers mean they can eat up to 60,000 termites in one night. The aardvark has very poor eyesight, and you can sometimes walk up to him at very close range before he will notice you, depending on the wind direction as well. They have very good smell and very good hearing abilities, but the eyesight is not that good. As I said previously, they love to dig burrows into the ground to get to food, normally in termite mounds, and they can have various entrances in the same area. They frequently desert these burrows to go and look for a new feeding ground. And these burrows are then used normally by the warthog, pythons, jackals, and a lot of other animals that use them as resting places. The aardvark has a very interesting spoor, especially the front claws look like a human hand. It has 5 fingers, but because it only puts pressure on the middle 3 fingers, you will normally only see that in the spoor. And the nails are very spoon-like, obviously aiding them in their digging ability. The warthog is one of the most abundant animals here in Namibia, and you will see them next to our main roads, on every farm, cattle farms, game farms. They are all over the place, and they are beautiful little creatures. The name warthog is derived from what looks like warts on their face, but it is actually not warts, it's skin protrusions, and especially with a male warthog, it is a well-known feature, the warts or so-called warts on their faces. Warthogs have huge tusks, and they use these teeth to defend themselves, but also to forage. A very well-known feature of the warthog is the tail. Once the warthog runs away or gets scared, it will always have the tail up like a little flag. These tails look like little antennas, and we often refer to them as Radio Africa. The tracks of the warthog can easily be recognized by the false hooves at the back of the actual track, especially if it's in the sandy area. Warthogs are diurnal animals. They sleep at night, and they use aardvark burrows like this one to sleep in, and also they use it as dens for their offspring, for their little ones. Warthogs love to wallow in mud. They always have these muddy pools and ponds that they use to roll in, and they use the mud actually as a deterrent to insects and parasites. Once they get out of these muddy pools, they love to go and rub their bodies against a tree trunk or a rock or an anthill or whatever they can get in the area. That brings us to the end of this episode, and be sure to tune in to the next episode in this series where we are following the tracks of various wild animals here in Namibia. Namibia Wildlife Protection is an anti-poaching company. We specialize in the protection of farms, livestock, game, and especially the white and the black rhinos here in Namibia. We also make use of international volunteers to assist us in our goal to protect these precious animals. Please feel free to contact us should you wish to become part of our volunteer program. Laat ons is terug. Vir die van julle wat belangstel, onthou die volgende kursus. Yes. Die anti-poaching kursus is vanaf die 21ste tot die 30ste November. Dis die laaste een vir hierdie jaar 2022. En julle moet nou registreer as jy belangstel. Die e-pos is wild@namwildlifeprotect, een woord. namwildlifeprotect.com. wild@namwildlifeprotect.com. As jy belangstel in die anti-poaching kursus van die 21ste tot die 30ste November. Goed, Right. Koffie. We've still got some comments coming through. Dit gaan nog nou alles terug na die diere en waar mense op die diere se rug klim en hulle ry. Nina sê ja, Dirk, dis navorsing, nie entertainment nie. Jy's 100% reg. Sy dink ook nou aan flieks soos Free Willy, Flipper en Andre, Dumbo, the elephant. Karmalan
vra, is hy familie van die Itermagog? Jy praat nou seker oor die aardvark. Oor Sally se reeks. Wat sal dit oor die uitvind? vlakvark en die aardvark. Dit kan dalk wees. Maar ek gaan kyk of ons nie vir Sally volgende Dinsdag saam, maar ons het 2 mense volgende Dinsdag dan. Maar dit maak nie saak nie, want dit is die laaste episode van ons volg die voetspore van Salmon Vermaak. En ons het dalk sommer ietsie vir julle om lekker oor te lag. Dis daai funnies, daai take-outs, maar ons gaan dit hou vir volgende Dinsdag. Ja. Dan Mark Barnard sê Salmon is simply the best. What Salmon does for conservation and also poaching is unbelievable. Dan Vincent van Rooyen sê, sal jy daarvan hou as 'n dier op jou rug spring en jou gat met 'n lat slaan? Ja? Nee. Hang of wat haar naam is, Vincent. Ja. Okay. Perry Soden sê, so effe ander gedagte bo en behalwe die ry van diere. Die Engelse praat van encroachment. Ons as mense het nie die diere se area in ons as mense het in die diere se area inbeweeg. Correct. Nou het ons hulle oeroue instinkroetes begin blok. As die diere nou skade aanrig of mense beseer, dan is dit nou 'n probleemdier en dan word daai dier nou doodgeskiet. Ja, of dan moet dit uitgeroei word. So as jy swem in die see en 'n haai byt jou, wie's verkeerd? Jy of die haai? So ja, ons moet maar leer om saam met die natuur te lewe, daarmee stem ek saam. Daar's egter 'n baie dun lyn tussen reg en verkeerd, en wat vir een persoon reg is, kan maklik vir die ander een verkeerd wees. So ja, Perry Soden sê ook van watter dier praat jy? So, yep, it is just the question, is this all morally right or wrong? But we got your comments. Thank you very much for your participation. That was really great. Ek dink so, baie dankie. En Ja. dit was baie lekker op hierdie Dinsdag. En weer eens, ons sien uit na volgende Dinsdag met ons deelnemers. Ons sien uit na die groot toerismeskou. Yes. Maar eers vir nou, ons praat nou van, soos in vandag, môreoggend Woensdag, as dit goed gaan, is ons môreoggend by die opbou van die groot Oktoberfees. Ja. En dan Vrydag, ons wag net vir die kunswerk, is ons by 'n wonderlike begin van 'n nuwe kuierplek. Yes. En that is no joke. Ek dink dis die meeste wat ek daarvan gesê het. Yes. Hoopelik kan ons dit lekker promoveer môre. So ek sê ons wag net vir daai kunswerk en dan gaan ons doen, hoopelik gaan ons vir Nina kry en sy kan saam met ons gesels. Want sy het definitief belange daarbey. So dis Vrydagoggend. All right, and then just in closing, let's have a look at the weather. Asseblief. And the Met Office is telling us that for tomorrow, the 26th of October, the interior is going to be partly cloudy and hot to very hot with a few to isolated thunder showers in the northeast and east. Windy weather will persist in the interior. The coast partly cloudy and cool to mild with a wind moderate to fresh southerly to southwesterly. Daar's hy. Right, maximum temperatures for tomorrow in Windhoek 33. Ja, is weer warm, nee? Hy is weer besig om op te tel. Swakopmund 18, Walvis Bay 21, Katima Mulilo 36, going over to Ondangwa 38, Oshakati 37, Ochivarongo 34 with Rehoboth at 33. And then let's have a look what Marintal says, 38, and Keetmanshoop 35. Daar's hy. And then towards the east of the country, Gubabis and Beitepos are both at 36. And there you have the weather for Wel, tomorrow. ons hoop die weer gaan saamspeel, want dit lyk vir my, ek sê nou nie met reën die naweek nie, maar dit kan maar reën op, want Oktoberfees bly Oktoberfees. Yes. Jy weet, maar wat ek sê is dit is besig om weer baie warm te word en die reëns was welkom geweest verlede week. En wie wat dit het weliswaar gehelp met die veldbrande hier in die suide. Yes. Jy kan dit nie glo nie. Man het die mooiste gebed gestuur op WhatsApp. Want hulle was moedeloos. Duisende hektaar net verbrand en hulle kon nie meer die brand slaan nie. En hy het net 'n gebed opgestuur en vir die Hemelse Vader gesê, asseblief help ons nou met reën, en dit het werklik gereën met foto's. Daai boodskap was iets spesiaals. Gepraat van besonders en bewaring, Kalfie. Dit Dinsdag word vir ons al hoe meer spesiaal, as ek dit mag sê. Want dit is iets waaraan ek dink ons nie genoeg tyd spandeer nie. Ek wil ook weer dit uitsonder en sê baie dankie vir so 'n klein dingetjie, Warta batterye. So 'n klein batterytjie battery wat vir ons geskenk is om ons program se klank moontlik te maak op 'n aangaande basis.
Maar hoekom ek dit sê is dat dit 'n maatskappy is met net so massiewe hart Yes. as dit kom by bewaring. Thank you, Varda. Jy en jou maatskappy That's very cool. kan ook 'n bydrae maak deur saam met ons te kom gesels. Bring jou maatskappy se logo saam, bring jouself, jou en jou belange, bring dit saam na InfoStream Namibië toe en kom gesels saam en maak 'n verskil in Namibië en in die wêreld, Koffie se woorde, as dit kom by bewaring en by toerisme. That's it. Goed. Daai toe sit dan ek dink vleit my storie is uit. Thank you very much for joining us here on InfoStream. And please remember that should you need assistance in promoting your business or your services or your product or even you, just be in touch with us. You can call us at the number that's on the bottom of your screen. And we here at InfoStream, we are here to promote you. Daar gaan ons. Mooidag. Vleit my storie is uit. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.